Okay, die titel van die boodskap vandag is slaggate op ons wandelpad. En ons praat vandag oor aanstoot neem. En die tekst wat ek het, is uit Matteus 11 vers 2 tot 6, as julle Bybels hier so het. Toe Johannes in die tronk verneem wat Christus alles doen, het hy sy disciples gesteer om hom te vra, is u die een wat sou kom? Of moet ons iemand anders verwag? Jesus het hulle geantwoord, gaan vertel vir Johannes wat julle hoor en sien. Blindes sien weer en verlamdes loop, benaatses word gereinig, dowes hoor, dooies word opgewek en aan armes word die goeie boodskap verkondig. En gelukkig is die mens wat nie aan my aanstoot neem nie. Die gedeelte uit die evangelie van Matteus verwys na 'n vraag wat Johannes die Doper vir allerhande kwessies oopvleg oor wat Johannes se probleem was. En wat dink julle was Johannes se probleem? Dit kan eintlik in sy vraag vir Jesus gekry word, en dit is u die een wat sou kom, of moet ons iemand anders verwag? Nou moet ons eers in gedagte hou, wie was Johannes die Doper? Ons weet dat Johannes die Doper eintlik beskryf is deur Jesus as die grootste en die belangrikste profeet wat ooit geleef het. Johannes het ook was ook met die Heilige Gees vervul voor sy geboorte. Die engel Gabriel het dit gesê vir Elisabeth sy ma. Johannes was Godse boodskapper en hy het 'n spesiale insig gehad vanaf die Heilige Gees wie Jesus eintlik was. In die evangelie van Johannes 1 vers 32 na 34 is het geskryf en Johannes het getuig, ek het die Gees uit die hemel sien neerdal soos 'n duif en hy het op hom gebly. Ook ek het hom nie geken nie, maar hy wat my gestuur het om met water te doop, hy het vir my gesê, hy wat jy op die Gees sien neerdal en bly, dit is hy wat met die Heilige Gees doop. En ek gesien en getuig, hy is die Seun van God. So wanneer Johannes die Doper Jesus gedoop het in die Jordaan rivier, was hy die ene wat Jesus verkondig het as die Lam van God. So jy kan nie meer sekerheid hê as dit nie. So al was Johannes 'n profeet, en alhoewel het hy spesiale insig oor die identiteit van Jesus en die belangrikheid van sy bediening gehad, moet ons besef dat wanneer God 'n boodskap gee aan 'n profeet in die Ou Testament, het die profeet dikwels nie geweet en dikwels nie 'n volledige begrip van die boodskap wat God vir hom beveel het om af te lewe. So al het Johannes geweet dat Jesus die verlosser sou wees, sy begrip van die taak van Jesus was nie volledig nie. En dit is hoekom wanneer Jesus gekom het, het om hom te doop, Johannes het was gevra deur Jesus om hom te doop. Johannes se reaksie teenoor Jesus was baie vreemd, want hy het gesê, ek behoort deur u gedoop word, en u kom na my. Het jy ooit gedink aan dit? As Johannes een volle begrip het van Jesus' bediening, sal hy so iets gesê het. Hy sal gesê het, ja Jesus, ek weet dat u sondeloos is, en hoef nie gedoop te word, maar ek doen dit nog dans vir u,
Ja, omdat jy my vra. So Johannes het geweet dat die lam van God moes sondeloos wees en perfek wees om die sondes van die wêreld weg te neem, maar hy het nie verstaan hoekom Jesus moes deelneem in 'n ritueel om van sondes te reinig te word. Nou sit Johannes in die tronk met groot verwagtinge van wat Jesus sou doen vir hom. En hy sien die vraag, is hy die een wat sou kom, of moet ons iemand anders verwag? Hy het dieselfde verwagtinge soos baie Jode in Israel, dat die Messias sal kom, en hy sal ontsla raak van die Romeine, en hy sal ontsla raak van Herodes en sy ondersteuners en 'n geestelike koninkryk van God inhuldig waar God heers en nie die keiser nie. En dit is wat Johannes verwag het. So die Joodse nasie se antwoord oor die vraag, is u die een wat sou kom, was, nee, ons wag vir 'n ander ene. En vandag se Jode wag nog steeds vir die Messias, want hulle verwagtinge sou te moet kom. Hulle het die een wat sou wat gekom het gemis, en in die skrifgedeelte was Johannes besig om die realiteit van die komende Christus ook te mis. So wat het Johannes gevra? Dit sê daar so in die skrif, toe Johannes in die tronk verneem wat Christus alles doen, het hy sy disippels gesteer om hom te vra. Let jy op wat Christus doen, nie wat Jesus doen. En Matteus oor het daar was daar geen twyfel wat dat dit Christus is en nie Jesus nie. Hoe het Jesus Johannes se vraag beantwoord? Hy sê, gaan vertel vir Johannes wat julle hoor en wat julle sien. Blindes sien weer en verlamdes loop, melaatses word gereinig, dowes hoor, dooies word opgewek en aan armes word die goeie boodskap verkondig. En dan moet vra, was Jesus geïrriteerd met Johannes? Hy dink nie so nie. As ek Jesus sou wees het, sal ek so gesê het, gaan terug en sê vir Jesus wat ek doen. Die blindes sien weer, die verlamdes loop, die melaatses word verenig, die dowes hoor, die dooies word opgewek. Wat wil jy nog hê, Johannes? Maar Jesus het nie dit gesê nie. Hy was nie kwaad nie. Hy het Johannes saggies gestraf en hom herinner om iets te doen. Wat moes Johannes doen? Hy het gesê, gaan terug en vertel Johannes om sy Bybel te lees. En sien dan of hy nog twyfel wie ek is. Hoekom het Jesus gesê vir Johannes se disippels om terug te gaan en te gaan sê vir Johannes dat hy moet sê wat hy gesien en gehoor het en al die dinge wat hy moes beleef het, dat die blindes sien weer, dat die verlamdes loop, dat die melaatses word gereinig, dat die dowes hoor, dat die dooies word opgewek, en dat die goeie boodskap, dit is die evangelie, word aan die armes verkondig. Hoekom het dit so gesê? Om dit te verstaan, moet ons teruggaan na die eerste preek van Jesus in Nazareth. En dit is in Lukas. En hy sê, toe Jesus in Nazareth kom, waar hy groot geword het, hy gaan nou terug waar hy het geleef as 'n seentjie,
het hy op die Sabbat na die sinagoge gegaan, soos sy gewoonte was. Toe hy opstaan om voor te lees, is die boekrol van die profeet Jesaja aan hom aangegee. En hy het dit oopgerol en die plek gevind waar daar geskryf staan, die gees van die Here is op my, want hy het my gesalf. Om die goeie boodskap aan arme mense te verkondig, hy het my gestuur om vir die gevangenes aan te kondig dat hulle vrygelaat sal word. En vir die blindes, dat hulle weer sal sien. Om die onderdruktes te bevry en om die genadejaar van die Here aan te kondig. Jesus het gelees uit Jesaja 61 vers 1 en 2. En dit is die perfekte prentjie van die bediening van die Messie van die Ou Testament. En julle weet seker dat die woord Messie in Hebreeus woord wat beteken gesalfde, in die Griekse vertaling dieselfde woord is Christus. Nadat Jesus die skrifgedeelte gelees het, Jesus sê dat hy is genooi om daaroor te preek en dit uit te leef vir die Nazaretse gemeente. Sy preek was een sin lang. Ek wens jy dat pastoor sal so kort preek, een sin lang. Wat het hy gesê? Hierdie gedeelte uit die skrif is vandag vervul terwyl julle daarna luister het. Amen. Dit was sy preek. Ok? Die profesie van Jesaja was dieselfde, die duidelikste prentjie van die Messie en niemand in Nazareth hoef te raai na wie dit verwys het. Die skrifgedeelte was oor Jesus en hy het voor hulle gestaan. Maar arme Johannes was nie daar in Nazareth op die dag. So Jesus moes vir hom sê en 'n boodskap stuur saam met sy disippels om te sê gaan terug en lees jou Bybel. Gaan terug en sê vir Johannes, lees Jesaja 61 en sê vir hom wat julle die disippels, die twee disippels gesien het en wat hulle gehoor het en sien of hy sal wag vir nog 'n ander Messie. Met ander woorde, Jesus het vir Johannes saggies gestraf en gesê eintlik Johannes, waarvoor wag jy? Daar is baie mense vandag selfs in die gemeente wat wag vir 'n beter verlosser. Hulle is nie tevrede met wat Jesus volbring het met sy vleeswording. Wat in die wêreld wil jy hê dat God vir jou doen wat hy nie alreeds gedoen het? Let op dat Jesus se antwoord aan Johannes afsluit met nog 'n saligspreking. Hy sê gelukkig is die mens wat nie aan my aanstoot neem nie. Onthou jy die saligsprekende? Geseend is hulle wat arm in gees is, al daai wat hy op die wat hy gepreek het. Dis nog 'n ene. In sommige vertalings is die woord aanstoot neem vertaal as twyfel of wegval. Ek dink die 83 se vertaling praat oor twyfel. Geseend is hy wat nie twyfel nie. Maar julle weet dat Johannes nie getwyfel het nie en hy het glad nie weggeval nie. Persoonlik hou ek niks van die vertaling van die woord omdat dit nie die oorspronklike Grieks beteken nie. Die Griekse woord hierso en hierdie skrifgedeelte staan is skandaliso.
Ons kry die Engelse woord scandalize of scandal daarvan. En dit beteken letterlik in die Grieks om 'n struikelblok of 'n struik te sit in iemand se pad om hulle te laat struikel of te laat val of laat vang. Die stamwoord van scandalizo is baie interessant en ek wil dit net gou-gou met julle deel. En hopelik dit sal julle insig gee oor wat se probleem ons het en dit is ook 'n probleem waarmee ons sit hierso in die kerk vandag almal. OK, hier is 'n prent van 'n primitiewe struik of 'n vanghok. Die soort struik is gebruik vir duisende jare om diere te vang. Dit bevat 'n mandjie wat opgestoot is, sit is met 'n sokkie, sien jy die sokkie daarso? Die lokkas is vasgemaak aan die stokkie met 'n kort touwtjie daarso onder. En wanneer die lokkas vat, die stokkie word uitgetrek en die mandjie val neer en die dier word gevang. En dit is waar dit nou interessant raak. Die Griekse woord vir die klein stokkie wat die vanghok laat val is skandalon. Sien julle? So met ander woorde, die Griekse woord skandaliso wat aanstoot neem voor vertaal word, het dieselfde betekenis. In die skrifgedeelte wat ons geleer het dat Johannes sit verwilderd in die tronk en soos baie van ons vandag, wanneer Jesus nie die dinge doen wat ons dink of aanvaar hy moet doen, ons neem aanstoot aan Jesus. Ons opinie en persoonlike idees van Jesus verkrummel, die skandalon word geaktiveer en ons is gevang binne ons eie opinie en beeld van Jesus. En ons kan nie buite daai beperkinge beweeg nie. En soos die Engelse sê, we are scandalized, we are offended. Is jy teleeggestel met Jesus? Het Jesus op een of ander manier misluk om aan jou verwagtinge al te voldoen. Miskien is dit omdat jy nie genoeg van hom verwag nie. Miskien het jy net verwag dat Jesus moet jou gee wat jy wil hê. Maar jy besef nie dat jy sal eers kom om iets te voorsien, hy sal eers kom om ietsie te voorsien wat jy nodig het. Jesus het primêr gekom as die lam van God wat homself vir ons sondes aan die kruis geoffer het en as jou persoonlike voorsiener en omdat hy voorsien nie alles wat jy wil hê, jy neem aanstoot en is vasgevang deur daai verkeerde verwagtinge. Wanneer ons aanstoot neem oor ons onegte verwagtinge van Jesus, is dit maklik om weg van hom af te draai. Ja? Ons is baie leeg vandag. Ja? Baie mense draai weg. Dit is maklik om weg te draai. Dit is maklik om te dink dat dit is hy wat my teleeggestel het. So ons wil niks met hom te doen hê. Baie mense het dit al gedoen in die gemeente en in die kerk. En dit is die houding waarmee selfs die magtige Johannes die Doper versoek was. Ek dink Jesus probeer om ons te vertel dat hy weet dat ons is teleeggestel met hom. En ons aanstoot neem aan hom, omdat ons voel hy het ons in die steek gelaat. Maar die probleem met aanstoot neem
is dit lê nie by Jesus nie. Dit lê by ons en ons verwagtinge wat ons in hom gesit het. Jesus is veel groter as die klein boks wat ons probeer om hom in te sit. Hy is nie ons besitting nie om bevele te gee soos 'n dienskneg. Ons moet bely van ons verkeerde verwagtinge. Ons moet glo wat die skrifte sê oor Jesus. As jy nie weet nie, lees die Bybel. Dis alles is daar so in. Vertrou Jesus om te doen wat hy beloof het en nie wat hy vir ons wil hê hy moet doen. Het jy vandag in die diens ingeloop, ontevrede en teleeggesteld en geïrriteerd met Jesus? Het jy aanstoot geneem? Sikkel jy met twyfelinge oor hom, omdat hy nie gedoen het, wat jy wil hê hy moet doen? Ek wil net julle sê, julle is nie alleen nie. Ek moes selfs bely dat ek aanstoot neem. Selfs die groot Johannes die Doper het self gesukkel met dieselfde twyfelinge. So al wat ek kan sê as jy so voel, is dat Jesus jou ontsettend lief het. En hy het die oplossing vir ons. Eerstens, staan terug en ondersoek jou verwagtinge van hom. Onthou Johannes het nie die volle bediening van die Messie verstaan. Jesus moes hom herinner oor die beloftes en die prentjie van die Messie wat hy gegee het deur die profeet Jesaja. Verwag jy dat Jesus het jou ietsie beloof wat hy nooit in die skrifte beloof het? Okay. Hy het my beloof 'n groot rooi Mercedes, maar staan daar 'n groot rooi Mercedes in die skrifte? Teleurstelling kom nooit van Jesus af nie. Dit kom van ons eie verdronge en onbybelse verwagtinge van hom. Miskien het jy verwagtinge wat in jou eie gedagtes geskep het, of miskien is jy verkeerd geleer deur die wat Jesus vals voorstel. Miskien is jy hierso vandag met verwagtinge van Jesus wat jy moet laat gaan en bely. Tweedens, gaan na die skrifte en leer Jesus beter ken. Ontdek hoe hy regtig is, leer wat hy regtig beloof het. Jesus is altyd groter as ons verwagtinge. 2 Petrus 1 vers 4 sê, hy het sy kostbare en grootste beloftes reeds aan ons gegee, sodat julle deel kan kry aan die goddelike natuur nou dat julle ontvang het aan die verdorwenheid wat deur die begeerte in die wêreld teenwoordig is. Derdens, onthou Jesus se woorde van aanmoediging. Gelukkig is die mens wat nie aan my aanstoot neem. Met ander woorde, vasbyt. Moenie moed opgee nie. Klou vas aan Jesus en moenie hom los nie. Bely dat jy nie hom altyd verstaan nie, maar in daai geloof klou vas aan hom. As jy Jesus onthels met jou hele hart, as die lydende verlosser, wie op die kruis vir jou gesterwe het, sal jy dan verseker wees dat hy nooit in teleurstelling sal wees vir jou. Onse Vader, vergewe ons. Ons is so hardnekkig. Ons is so trots. Ons is so dwaars en moeilik om tevrede te stel, ten spyte van wat U vir ons gedoen het.
Ons belei dat ons roep altijd soos die Jode en sê, geef ons een beter verlosser. Geef ons een ander Jesus. Almachtige God, vergewe ons vir ons geestelike gierigheid. Maak ons oor vir die siening wat U uitstoot vir ons al wat die aanstoot neem nie in jou nie. Maar help vir ons om Jesus met ons hele hart te omhels. Ons vra dit in Jesus' naam alleen. Amen.